Julle moet mooi verstaan wat ek vanoggend sê. Die troon waarop ons saam met hom sit, is nie ons troon nie, dis sy troon. Die naam hierso gaan nie vir ons oor ons naam nie, want hy het die naam wat verhewe is bo alle naam. Alle autoriteit is eerste aan Jesus Christus gegee. Hy deel met ons daai autoriteit. Ons het deel aan sy autoriteit in die mandaat wat hy vir ons gegee het. Dat alle mag is nie syne, myne nie, dis syne. Alle autoriteit is nie eerstens myne nie, dis syne. Ek het deel aan daai autoriteit want ek is in Christus. Dis nie my troon nie, dis nie my naam wat verhewe is nie, maar in Christus. Laat Christus ons sit in hemelse plekke. Hy deel sy troon met ons vir die opdrag wat ons het. Ek is 'n kind van 'n koning. 'n Koning wat verhewe is.